Goeiedag en baie welkom by die Mosaïek Oordenkings, ons formasiereis. Hierdie week begin Lent op Aswoensdag. En as 'n geloofsgemeenskap het ons handleiding wat jy kan aflaai digitaal op ons webtuiste of 'n harde kopie van kry by die kerk as jy nog nie het nie, of hom volg op 'n YouVersion Bible app. Elke dag is daar 'n kort oordenking, 'n oefening en 'n genadegebed, 'n herhaalgebed waarmee ons leef, wat gepaard gaan en link saam met ons formasiereis oordenking elke oggend wat beskikbaar is. Op Aswoensdag het ons elke jaar die praktyk om as geloofsgemeenskap saam te kom bid, die teken van die kruis met die as te ontvang en nagmaal saam te gebruik. As gevolg van die nuwe realiteite, as gevolg van die pandemie, gaan ons hierdie gebedsgeleentheid as geloofsgemeenskap aanlyn meemaak. Woensdag om 12:00 en 7:00 die aand. 12:00 die middag en 7:00 die aand. En jy kan hiervoor registreer op ons webtuiste. Terwyl jy, of nadat jy geregistreer het, gaan jy instruksies ontvang oor hoe jy self die as kan voorberei, sodat ons steeds as 'n geloofsgemeenskap daardie teken kan ontvang en self kan merk met die stof. En dan voor te berei om die elemente van die nagmaal, die brood en die wyn by jou te hê, sodat ons saam nagmaal kan gebruik. Al hierdie inligting is op ons webtuiste beskikbaar. As jy sukkel of jy het 'n navraag, kontak ons asseblief, ons sal jou graag wil help en bystaan by info@mosaïek.com. Sien jou Woensdag. Hartlike goeie dag hier by Mosaïek Uitsending. Ek is Isak Burger. Nou die tema vir die week is as jou kruik leeg raak. Dit gaan oor daardie weduwee van Sarfat, daar in 1 Konings 17, wat aan die einde van haar pad gekom het. Sy het haar laaste meel en olie oorgehad. Dit was 'n laagtepunt vir haar in haar lewe. En dit is waaroor hierdie week gaan. Baie van ons het hierdie afgelope jaar en die afgelope tyd om verskillende redes 'n laagtepunt bereik. Maar ek wil vandag vir jou bemoedig met die woorde dat in krisistye kan ons nog steeds glo in God. Nou in Johannes 14 vers 1 staan hierdie woorde: laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. Hierdie woorde van Jesus was vir soveel mense oor so lang tyd en in soveel verskillende omstandighede 'n groot troos. Dis nie magtelose woorde vir fatalistiese mense, jy weet daai soort van keisera, sera, whatever will be nie. Op min plekke in die skrif vind ons woorde so pragtig, so mooi en so ingestel om te vertroos. Wanneer het Jesus hierdie woorde gespreek? Weet jy, dit was net 'n paar uur voor sy dood, toe hy en sy disippels rondom die avondmaaltafel in die boefretrek gesit het. Ek kan my daardie sombere oomblikke nogal goed voorstel. Die paar olielampies wat lang skaduwees in die halfverligte vertrek gooi, op die gesigte van sy disippels en in hulle harte kon hy sien dat hulle geweldig ontsteld was. Waaroor? Daar was veral 3 redes. Vroeër die aand het hy onder andere vir hulle gesê dat hy van hulle af weggaan. Dit was genoeg rede om ontsteld te wees. Die tweede rede is dat hy te kenne gegee het dat Judas hom sou verraai. En derdens, dat Petrus hom sou verloon. Die disippels het seker geworstel met die vraag, wat wag op ons? Is hy regtig die Messias? Hulle sekuriteit was geskit. In die tyd van die Here Jesus was daar 'n belangriker groepering onder die Grieke, wat die Epikureërs genoem is. Hulle het iets soortgelyks vir hulle volgelinge gesê as wat Jesus sy disippels gesê het, amper iets soos, don't worry, be happy. Hulle het ook geglo dat 'n mens kalm moet bly en jou nie moet ontstel nie. Maar hulle motivering was egter heel anders, omdat die gode, indien hulle wel bestaan, nie van jou kennis neem nie en nie in jou belang stel nie. Jesus se motivering is egter juis, moet julle nie ontstel nie, want daar is 'n God in die hemel. En hy het julle oneindig lief.
Hy stel in julle belang, hy gee vir julle om en hy hoor julle gebede. Vertrou, glo in hom. Nou Jesus se woorde kry nog meer betekenis as 'n mens daaraan dink dat hy op daardie oomblikke self ewig ontsteld was met die wete dat een van sy disippels hom gaan verraai. Ons lees dit in die vorige hoofstuk waar hy sê, toe Jesus dit gesê het, het hy in sy gees ontsteld geword en getuig en gesê, voorwaar, ek sê vir julle, een van julle sal my verraai. Daar in Hoofstuk 13 vers 21, net 'n paar verse voor hierdie woorde aan sy disippels. Hy sê dit as een wat verstaan wat dit beteken om ontstel te wees. 'n Hoëpriester wat met ons swakhede medelee kan hê. Die gekwelde en gefolterde heiland met die kruis wat op hom wag. Troos ander. Was daar ooit so liefde en selfverloning? Om ontstel te wees is so deel van ons aardse bestaan. Daar's verskillende dinge wat verskillende mense ontstel. En daar is so baie dinge uit verskillende areas van ons lewens wat 'n mens se lewe kan omkrap, wat jou die mekaar onseker, verward, onrustig en bang laat. Wat 'n mens laat voel soos 'n blaar op 'n kolkende stroom wat net meegesleur word. Dit kan voortspruit uit gebeure en omstandighede in jou huis, in jou huwelik, by jou werk, in die politiek, in die wêreldomstandighede, in ons tyd, die COVID-pandemie, persoonlike probleme, finansies, misdaad, noem maar op, daar's soveel dinge wat 'n mens kan ontstel. En mense kan maklik sê, ag, moenie jou ontstel nie, of soos ons dikwels sê, moenie worry nie. Jesus sê egter ook vir ons, dat ons nie ontsteld moet wees nie. Hy gee egter ook die rede waarom nie. Hy sê, glo in God, glo ook in my. Geloof, kinderlike vertroue in God, is die grootste rede waarom ek en jy maar kan ontspan. Dis die een reddingstou wat sal hou, al sou al die ander breek. Dis die een anker wat nie sal gly, wanneer die storm hewiger word nie. Daar's baie ander dinge waarin 'n mens jou vertroue kan stel en baie daarvan sal onder sekere omstandighede en vir 'n sekere tyd genoegsaam blyk te wees. Daar kom egter tye wanneer die menslike vermoëns en middele ontoereikend blyk te wees en faal. Dis sulke tye wanneer dit goed is, wonderlik is om hom te ken en in hom te glo. Jesus se hulp en antwoord op ons ontsteltenis is 'n kort antwoord, maar nie 'n oppervlakkige of 'n goedkoop een. Soos ons dikwels hoor van mense wanneer hulle midde in groot hartseer ontsteltenis verkeer en iemand so sê, ag, is okay, alles sal regkom nie. Sy antwoord is meer as godsdiens of 'n kerk. Meer as tegnieke, selfvertroue, 'n goeie selfbeeld. Dis nie ongeïdentifiseerde mag of die sogenaamde man daarbo of die hoë rand nie. Hy sê, glo in God, glo ook in my. Glo in my volmaaktheid, my grootheid, my liefde, my voorsiening, sy sorg, sy beskerming. Dis waar ons kan glo. Die woord geloof kom van die stamwoord wat vastheid of standvastigheid beteken. Om op iemand of iets te vertrou. In die antieke tyd is dit voorbeeld gebruik in die grondtaal vir die vashou van 'n kindjie deur haar ma op die heup of teen haar bors. En daardie deel wees van die ma, die vertroue van haar kindjie in haar ma, gee rustigheid selfs in dreigende gevaar. Om geloof in God te hê, is om hom te vertrou. Dit beteken om deel te hê aan die vastigheid en stewigheid van God en Christus, die rots van die eeue. Om deur hom vasgehou te word, gedra te word. Watter behoefte het ons nie in hierdie dae aan daardie vastigheid en stabiliteit nie. Hierdie deel wees van God. Laat my dink aan 'n skulpie of 'n mossel wat teen 'n rots is. En die branders en die golwe kan maar breek, en as dit gebreek het, is die rots nog daar. En die skulpie ook. Dit lê nie in die krag van die skulpie nie, maar in die vastigheid van die rots. En dis waarin jou en my sterkte lê, in hierdie stormtye. Nie in ons krag nie, maar in die krag en die stabiliteit van God. En ons vashou aan hom en sy vashou van ons. En daarom wil ek vir jou sê, moenie ontsteld wees nie. Glo in God. Glo ook in Jesus. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die wonderlike woorde van vertroosting, dat ons in U kan glo, op U kan vertrou, in tye van ontsteltenis. Dankie dat U die ewige rots is,
en dat ons veilig in enige storm sal wees, as ons deel is van die rots. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie, seën en sterkte vir hierdie dag.